Ek gaan eers na vore roep die Deputy Mayor of Overstrand, Mrs. Elnora Gillian. Kom ons sit ons hande by mekaar. Goeiemiddag almal, voorsitter, al die VIP's, die sponsors en dan ook ons plaaslike mense, SWN supporters, die rugbyspelers en julle gardes. Ek moet sê dat die saal lyk pragtig en dit is net 'n bewys dat die board van die klub wil hierdie aangeleentheid 'n baie spesiale aangeleentheid maak wat ons gaan onthou, een vir die boeke. Nou rugby in Hawston, in die dorp Hawston self, het oor dekades die dorp se naam opgelig. En ons kan sê dat uit Hawston uit het ons Springbok spelers opgelewer. En dit is nie net van nou af nie, ek praat van, as ek verwys na Tappie Gillian hulle, daai manne was die manne wat vir ons die baanwerk gedoen het. Nou, hierdie jaar was dit vir ons, die seisoen kan ek sê, het ons vele seisoene ervaar. Daar was baie laagtes. En as ek die social media platforms dopgehou het, was daar baie kere wanneer ons die vure moes doodmaak, want dan loop die gemoedere baie hoog. En ek dink dat die bestuur moes 'n paar keer na die drawboard gegaan het en gedink het, wat gaan ons doen? Want rugby kan jou verenig en dit kan jou verdeel. En ek is baie trots om te sê dat die bestuur het hand in eie boesem geslaan en hulle het besef, as ons so gaan aangaan, gaan die ongelukkigheid in die dorp veel meer wees om te herstel. En ek kan sê, die tweede seisoen, toe begin dit net opwaarts beweeg. En dit is wanneer daar 'n span is met die bestuur wat mekaar vind, al is dit hoe moeilik. En ons is baie trots op SWN, op ons span, Hawston span. Jy hoef nou nie elke naweek daar te wees op die veld nie, maar selfs van die huise kant af kan ons sê dat die hele dorp staan bankvas agter SWN. Van die raad se kant af kan ek sê, ek was die vorige termyn was ek die wijkraadslid. En die beplanning rondom ons hele stadium, die veld, alles wat ons wil investeer om vir ons een van die top velde te maak in ons area, kan ons sien ons is stadig maar seker besig om daarna toe te beweeg. Daar is 'n masterplan en die eerste plan wat ons gedoen het was die opgradering van die netbalvelde, die tennisvelde. Ons het ablusiefasiliteite gedoen en ons het selfs gekyk na die A en die B veld. Die stadium kan ons sê die eerste fase is voltooid en die tweede fase is nou sterk op pad. En as ons nou al kan sien na die fasiliteit, kan ons sê, dis 'n huge investment wat ons die benefit gaan sien vanaf volgende jaar, wanneer ons dit gaan begin gebruik. Nou ek kan sê op die platform dat wijkraadslid Annie Afrika waar ek gestop het, het hy net continue en nog meer. Ons is 27 raadslede, 17 van die DA, en ons almal moet contest vir watter share van die budget gaan kom na Hawston toe. En ek kan vir julle sê, ons beklei vir Hawston daar binne. Ons is ongewild, maar ons gee nie om nie, want die benefit moet kom na die mense wat vir ons gekies het. So ons het nou 9 miljoen het ons nou vir hierdie fase. En dan moet ons nog omtrent 4 miljoen gaan soek vir die dak. Maar ek kan vir julle vouch, daai 4 miljoen gaan val, because we want to see a complete product to the benefit of Hawston and its people. So op die noot wil ek net sê vir julle, ons eindig die jaar goed af. Ek wil hê julle moet vir julle geniet. Miskien kom ek nog vanaand later, kan ek nog vir julle kom join. Dan gaan ek my dansskoene aantrek. Ek is vreeslik lief vir dans. Ons moet ongelukkig gaan na nog 'n funksie toe, maar die aand is mos nog baie jonk. Geniet vir julle, en ek weet dat wanneer ons saamtrek as die dorp om vir SWN te support, dan trek ons op ordentlik om ons span te support. En soos Nolien altyd sê, tot die kussak, sê ek ook vanaand, tot die kussak, SWN bo. Dankie, Deputy. Waar is die jong manne? Waar is die jong manne sit hier? So mister is hier nie. Kom help by hand. Kom ons gee vir Deputy Mayor, ons eie Juffrou Elnora Gillian nog 'n hand. Dankie, dankie baie. Dames en here, julle het nou gehoor, ek gaan nie vanaand bypraat nie, want julle weet, ek kan mos 'n bietjie preek ook, nee, oom Stoffel? Maar ek gaan vanaand baie min praat. Hier is mense wat feite vanaand gaan praat. Ek praat mos 'n klomp ander stories nog, maar vanaand is die feite. Maar voor ons oorgaan na die volgende, wil ek graag ook net hierdie geleentheid gebruik. Baie keer, die deputy het getouch aan 'n paar issues, en ek wil amper sê from there to here is, en dis nog nie die einde nie. Dis maar nog die begin. From there to here kan ons al sien die levels is besig om te change. Daar's 'n shift in die atmosfeer. En soos ons sê op die channel, watch the space, hou dit dop. Daar is so baie dinge wat nog gaan kom. En ek sê, Hawston bo. Dankie, dankie, dankie. Nou, sonder om nog verder te vertraag, kan ek hier die geleentheid verbygaan, sonder om ons wijkraadlid, raadslid Annie, raadslid Alderman Annie Gillian. Ek vra nederig om verskoning, raadslid. Alderman, raadslid Annie Afrika. Die vloer is u sinne. Kom ons sit ons hande by mekaar. Sê ou baas 'n paar gevleelde woordjies. Goeie, is het nog middag, né? Goeiemiddag almal. Julle is stil vir skrik vir niks supporters. Maak 'n bietjie geraas, man. Hostens, skrik vir niks. Ag nee, man. Ek kan nie glo nie. Ons het derde geëindig. Ons hoef nie soos mense te wees wat nie hoop het nie. Daar's hoop. Daar's hoop. Ja. Laat my toe om net so 'n paar woorde te sê. Aan die bestuur, die borgers, spelers en toeskouers, goeiemiddag. Die klokke se manne het vir my gedreig daarso Vrydag. Hulle sê hulle kom 5 haal hierso. Hulle kom 5 punte haal hier. Die klokke se manne sê hulle kom 5 haal. Ek dink nie hulle verstaan. Ons speel eers die wedstryd en dan is ons bekommerd oor die eindtelling. Maar anyhow, meneer die voorsitter, ek is baie trots om geassosieer te wees met hierdie klub. Ek was eens op 'n tyd ook betrokke by die bestuur van hierdie klub. So die klub, soos juffrou Maggie Aries altyd sê, dit is deel van my naalstring. So ek is baie lief vir die klub en ek is trots 'n Hostens skrik vir niks en ek is 'n trotse supporter. En dit is wat ons by elkeen moet kweek. Hierdie klub, die spelers, binne hulle en daai manne, hier, onthou, hier is kinders in hierdie klub wat opsien na julle as hulle rolmodelle. En dit is goed, want ons lewe in 'n samelewing waar kinders na verkeerde rolmodelle kyk en wil wees. Maar laat julle die positiwiteit uitbring vir die kinders, sodat hulle ook soos 'n Bin wil wees, of soos 'n Gio, of soos 'n Jet, die Jet, soos die Jet kan wees. Yes, onthou, julle maak 'n groot impak op ons kinders en ons gemeenskap. En daarvoor wil ons vir julle dankie sê vir julle rugby wat julle week na week speel. Soms kom julle swaar onder die tong van baie van die toeskouers. Soos maar altyd, Nicolen. Kom hulle, hy moet uit en hy moet uit, maar ons sê vir julle dankie dat julle vir ons Saterdag na Saterdag entertain. Van die derde span tot die first team, ons is trots op julle. Die klub het 'n baie groot rol in ons gemeenskap. Want die klub bring ons saam as 'n gemeenskap van week na week tot op die oefenveld. Kom ons en ons kom ondersteun julle. As ons nie 'n klub het nie, wat sal ons as 'n gemeenskap doen? So die klub speel 'n belangrike rol in ons gemeenskap, want dit is waar ons Saterdag by mekaar kom. En dit is Saterdag om stoffie waar ons ons doppie geniet. En dit is Saterdag waar ons lekker kuier as familie en vriende. Kom ons hou daai gesindheid, daardie positiewe ingesteldheid, kom ons hou daarby en dat ons volgende jaar net van hoogtes tot hoogtes gaan. 'n Klub kan nie sonder ondersteuners nie. Die ondersteuners is baie belangrik en daarom wil ek vir al die ondersteuners bedank vir hulle loyaliteit. Jy kan maar waar ry, jy kan maar Oudtshoorn toe ry, nee Noulien, jy kan wherever hy Saldanha toe. Ons dorp sal altyd saamgaan en julle het ons as 'n klub se ondersteuning. So baie dankie vir goeie ondersteuners. Dan die bestuur, vir julle wil ek ook baie dankie sê. Dis 'n ongoddelike werk, kan men sê ondankbare werk. Niemand geniet dit nie, niemand wil daar visie. Al die beledigings, maar deur alles wat die klub vir hierdie jaar deurgegaan het, het julle staande gebly en julle was positief gewees om die waar deur die drif te trek. En vir bestuur, afrigtingspanne wil ek baie dankie sê. En ek dink ons kan vir hulle 'n lekker hande klap gee. Vir hulle werk wat hulle doen. Dan ten laaste wil ons ook ons borge bedank. Want ek dink sonder borge kan 'n klub nie funksioneer nie. Dan kan julle maar die deure toemaak. Eslie, ek sien julle het nou 'n goeie borg, so geld van die munisipaliteit gaan nie nou kom nie. Die borg gaan nou borg staan. Ek moet my geld vir sonstralietjies nou gee, juffrou En. Maar borge Methuen is 'n riem onder die hart om Saterdag na Saterdag te sien jou loyaliteit, jou ondersteuning aan die klub. Jy's altyd daar, wherever hulle gaan, is jy daar so en ons wil vir jou bydra. Moenie dink ons sien dit nie in die media nie. Ons voel jou bydra en ons sien dit en daarvoor wil ons vir jou en vir nog ander borge baie dankie sê. Ten laaste, ons het nou 'n stadium gebou, ons het nou al baie geld geïnvesteer daarso. Ons moet nog 4 miljoen soek wat ons hier het nog nie om die dak, dan is ons stadium voltooi, daar's 4 kleedkamers, daar's 'n gym en alles en alles. In 2026 moet my nie teleurstel nie dat ons ons eerste Super 12, né? Top 12. Ons eerste top 12 wedstryd gaan ons in Hawston speel. Op hy stadium, dan moet hy klaar wees. So ek gee vir julle harde werk. Ons gaan die eerste top 12 wedstryd gaan ons in die bos speel. En ek gee al my ondersteuning as wijkraadslid, gee ek vir julle al my ondersteuning in wat julle ook al benodig om haar uit te kom. Ons moet seker maak volgende jaar dat ons daar uitkom. Top 12, dit is ons visie vir 2026. En ek sê vir julle baie dankie, meneer. Dankie raadslid. Raadslid Afrika. Hy praat soos 'n ware politician. Hy het so pas, hy ander manne gesê, hy het 'n public statement gemaak hierso. So kom gee vir Raadslid Afrika vir hy public statement wat hy gemaak het. Lig die dak 'n bietjie, lig het, lig het. Raadslid, ons dankie. Ons vat hy woord en ons staan op hy woord. En almal wat hierso was, hulle kan testimony dra van daai woord wat hy nou gerelease het. Baie dankie. Dames en here, soos u weet, nou wil nie baie tyd vat nie, né? So ons gaan vinnig beweeg na die end toe. Wat u vandag hier sien wat gebeur hierso, dit is mos maar die show, maar daar's mos 'n agtershow ook en baie van ek wil baie dankie sê die raadslede en die span wat praat vir my en Enzelo. Hulle maak my werk baie makliker. So hulle doen eintlik klaar al die goedjies wat ons moet gedoen het, maar ons wil maar net vir u herinner weer eens dat hier wat ons vandag is, wat u vandag hier sien, kan ons nie sonder u doen nie. En daarvoor salute ons vir u. Dan is daar 'n baie belangrike ding, die bestuur. Die admin, die logistics om dit aan die gang te hou. Saam met daai raadslid het aangeraak die afrigters, die management team. Ons wil vir die vrouens ook van die manne baie dankie sê vir die tyd wat julle die manne release om ons rugby vorentoe te vat. So daar's mense wat agter die skerms werk. As ek name noem, dan gaan ek nou die lys moet uithaal en lees. Maar een en elk, ons bedank vanaf die man wat water dra, wat die balle optel, wat sorg laat die equipment op die veld kom, tot die man wat met die pen sit en moet afsign op die einde van die dag. We salute you as a community in the rugby club. of Hawston. Geef vir jouself 'n lekker hande klap. Dankie baie. Nou kom ons by die is hier al iemand wat honger is? Ek wil net gou weet voor ek nou ek kan die program aanpas. Julle lyk nie honger nie, julle het net dors. Is fyn, julle kan maar aandrink. Die kombuis hoor, né? Raad Suid-Afrika het geraak aan hy sê hy praat, ek weet nie waar of met wie hy gepraat agter, ek weet mos in die raadsale is daar mos nog 'n saal agter in die kamertjie waar die kontrakte gesign word. So ek weet nie het hy nou direct insight gehad in sulke conversations nie. Maar julle sien hier's 'n new name. Hier's 'n new name, is 'n new brand wat julle hierso sien daarso. Die banners op die tafel het ons 'n bietjie brochure daarso vir u 'n magnetjie daarso gegee. Laat ek vir u vertel en net voorstel ons eregas vanaand. En hy kan self 'n bietjie meer oor die brand vir ons explain wie die brand is, wat die brand is, maar laat ek hierdie voorreg gebruik om aan u voor te stel ons gas. Nou, hierdie meneer, now I must go over to the English, okay? Because you can't introduce a person that you know, you've got the profile here. En nou wil ek nou weer local gaan, maar alhoewel ons weet local is lekker, but we go international also, man. We must go international. Tomorrow we go play international, then we must be international. So allow me, ladies and gentlemen, just for a few moments to switch from my mother tongue to the international tongue. Ja, julle, councillor, ek weet nie wat gaat aan met die mense vanaand. Ons moet rugby speel, ons is te lank uit rugby. Hulle weet net hoe om te cheer as jy rugby speel. But anyway, allow me to introduce our speaker for tonight, our special guest, our VIP guest, our sponsor, new title sponsor for the 2026 season. Ja, nou kom julle reg, nog so 'n bietjie, So this gentleman, very high learned person. So he's got a B Lures degree. No. Okay, ek gaan dit net plain maak, nee. Die man is 'n lawyer. Hy het so 'n degree, daai wat hy wil. Ek dink meneer het 'n bietjie te vroeg afgetree daai kante. Wie hoeveel geld sal u gemaak het hierso? Ons het mos lawyers nodig gehad deur die jare, man, maar nou is daar nie meer nodig nou nie. Ek gaan nog nie al ons secrets verklap van die dorpie. Ons hou nog so 'n bietjie vas, But he's got a B Lures degree, a LLB higher diploma in management. He's the executive MBA advocate of the High Court of South Africa. He was born and raised in en nou sal die sterwe mense sê, sal sê Uitenhage, maar ek gaan stay by Uitenhage. Maar ons hou maar by die Engels, we'll make it Uitenhage in the Eastern Cape. He's the founder and the CEO of Multisure Corporation Limited, PTY Limited. As jy mooi kyk na my linkerkant en jy kyk op die grond, die banners is daar so. He's been involved in sports, clubs and unions leadership since the very young age of 16 years old. He's very involved in community rugby sponsorships since the year 2019. He organized, sponsored and hosted very successful school tournaments throughout his career. He's been a sponsor of the Saldanha Top 8 and Gold Cup participants. He sponsored at least 2 provincial teams, rugby teams. He is sponsoring also the provincial league champions. And now he's got a very interest in sport, traveling, reading and architecture. Ja, die tong, when it's foreign, die tong moet so nou en dan ergens moet hy knoop. But you can see the reason why this gentleman made this trip to Hawston. Because of his interest. And it's because of that that he decided that he want to partner with Hawston Rugby Club. So, ladies and gentlemen, let us put our hands together and welcome to the stage Mr. Denton Goodford. Yes, make some noise! Yes, sir. Sjoe. Julle sê ek skrik vir niks, maar ek het vir 'n oomblik geskrik hierso. Toe ek nou daai introduction hoor, maar nou ja, ek was al op die rooi tapuit, maar nog nie op die blou tapuit nie, maar vandag was ek op die blou tapuit. Baie dankie. Goeiemiddag aan almal. Welkom hierso. Dit voel goed om in Hawston te wees. Toe ek die eerste keer hier kom, toe ons nou instap vandag, toe wys ek vir my vrou, daar het ek my eerste meeting gehad met Hawston. Hulle het my sommer daar in die admin gedruk, daar by hy kamertjie in. So as jy uitgaan na buitekant, sal jy sien daar's 'n deur met 'n administrasie op. En dit was die eerste meeting wat ek gehad het met Hawston in 2020. 'n Maand voor COVID die wêreld gevat het. Maar dit was ons intensie gewees op daai stadium om Hawston te borg vir 2020. Hoe dit ook al sê, dit was nou net 'n introduction, maar baie dankie aan al die vorige sprekers. Ek waardeer dit dat u, terwyl ek daar gesit het, het ek my speech uitgehaal en ek het die helfte van dit delete as gevolg van dit wat u gesê het. So baie dankie aan raadslid en aan die deputy mayor dat julle my taak baie maklik maak vanmiddag. Ek waardeer dit. Nou, dankie vir die voorsitter en die bestuur wat vir my die geleentheid gegee het om hier te staan vanmiddag as die hoofspreker. En dit plaas 'n geweldige druk op my. Dankie dat julle my ook 10 minute voor die tyd daarvan bewus gemaak het. Nee, ek grap sommer, maar ja, ek het geweet ek is op die program. Maar ek waardeer die geleentheid wat ek kry om saam met u te deel vanmiddag. Net 'n paar woordjies, ek gaan nie lank wees nie, ek beloof. Want Mr. Chair, as jy laaste praat op die program en daar's koele bokses in die huis, dan gesels die mense gewoonlik saam met jou. Hulle loop jou vooruit. Jy weet, so ek moet vinnig wees en klaar kry. Andersins gaan die mense my speech oorneem. Laat my tog toe, soos die chairman gesê het, ek en my vrou het die verste gery, so ek gaan nie langste praat. So groete weer eens aan ons spesiale gaste hier vanmiddag teenwoordig en ons, ek dink hulle sal almal met my saamstem dat elke een is spesiaal hier binnekant vandag. Nie dat ons wat hier voor sit by die hooftafel nie, dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan nie vandag oor enige individu nie. Dit gaan oor die gemeenskap en dit gaan oor die klub. Ek is betrokke, soos Lincoln aangedui het, by 'n paar klubs. En deur die Here se genade gaan ons volgende jaar heel waarskynlik 8 tot 10 klubs borg as multi-show. En is net deur sy genade wat ons bykans, as jy al die kostes in ag neem, amper 2 miljoen rand gaan belê in klubrugby. Dit is nie net in die Overberg of in Boland nie, maar ook in SWD, OP hopelik en dan ook in Grens. So as maatskappy doen ons dit om 'n klein penny in die bord te gooi, om saam met gemeenskappe te werk, om 'n toekoms te skep of te help skep. Want dis 'n groot taak wat op ons rus as gemeenskap, as rugbyklubs, as sportklubs. Dis 'n baie groot taak en ek dink nie al ons klubs besef dit elke dag nie. Dit gaan ook nie altyd oor jou trofee nie. Dit gaan oor jou trofees wat jy geskep het in die gemeenskap. Want hoeveel sportmanne, en ek glo hier is legendes hier binnekant, en ja, Hawston is 'n baie bekende klub. Dis hoekom ek al 5 jaar gelede die weg oopgesien het om te gesels saam met die bestuur. Maar op die einde van die dag gaan dit nie saak maak hoeveel trofeeë staan in die glaskas nie. Dit is onomwonde so dat dit gaan daaroor oor hoeveel individue het ons geskep wat suksesvol is, wat respek het vir sy medemens, wat dissipline het en wat waardering het vir gemeenskapsrugby. Dit is waaroor dit gaan. So ja, die trofees is baie nice. En ek gaan geensins daarvan af wegneem dat volgende jaar gaan ons regtig waar skrik vir niks. Want die top 12 is nie onderhandelbaar volgende jaar nie, Mr. Chairman. Die druk is reeds op, die beplanning is reeds in plek. Ek het vanoggend gesels saam met die bestuur, of sommige van die bestuur wie dit kon maak, het ons 'n vergadering gehad en ons het gesels oor die plan vorentoe. Want Multishow kom aan boord as die titelborg van Hawston, maar dit gaan nie daaroor vir ons om die klub te kom oorneem nie. Ek weet baie borge doen dit of wil dit doen. Dis nou die titelborg, so alles draai nou om die borg. Dit is nie waaroor dit gaan vir ons nie. Ons het ervaring van werk saam met kampioenspanne. En ek dink hulle sal getuig dat ons was daar om saam met die klub 'n paadjie te stap. Saam met die klub te herbou aan dit wat moet herbou word. Want ons weet, Hawston is 'n ikoniese klub wat sy plek moet inneem langs aan die topklubs in Boland. As jy saamstem, kan jy maar so sê. So, ek het lekker gesels saam met die bestuur, ons het min tyd gehad as gevolg van verpligtinge en so aan te, maar ons het 'n paar goedjies deurgetrap en ons het besluit op 'n paar inisiatiewe. Baie dankie. So ons het besluit op 'n paar inisiatiewe vir volgende jaar en wat ons gaan beter tyd deel saam in die klub. Die verhouding begin vandag, of het al reeds so 'n paar maande, 'n paar weke terug in die stilte begin. Maar vandag kom ons uit, Mr. Chair, en ons sê die ding soos hy is. En ons sit die banners op en ons wys, hier is ons. Ons as partners. Ook gaan ons sekerlik nie, soos die raadslid gesê het, sekerlik nie vergeet van ander borge nie. Ek het dit baie duidelik gemaak vanoggend aan die bestuur, dat bestaande borge en ander borge moet airtime kry, moet blootstelling kry. Hulle was daar vir jare. Hulle het die klub gedra deur diepe waters. So ons as titelborg verwelkom ander borge aan boord op die kit, op die on-field en die off-field kit, maak nie saak nie, daar gaan plek gemaak word vir ander borge. Ja, nou dat ek almal verwelkom het, het ek ook natuurlik my vrou hier vandag saam met my. My vrou van 33 jaar. So as julle nou praat van deursettingsvermoë, uithou, aanhou, ophou en afhou, dan kan julle verstaan waardeur ek nou kom die afgelope 33 jaar. So gee my 'n hand, dankie. Sy lag nou lekker. Sy sal sê, ja, is net die teenoorgestelde. Ek is baie opgewonde oor die toekoms. Na vanoggend se vergadering veral. Dit was kort, dit was in 'n koffieshop. Ons het gou gesels, ons het gou 'n paar dingetjies deurgetrap. Angelo was ook daar en Maatjie was ekskuus, Lincoln was daar en ander bestuurslede. Ek wil nie nou almal se name noem nie. Ashley was daar en so aan te. En ek was baie beïndruk met die bestuur se vinnig snap van wat dit oor gaan vir ons as borg. Vir enige borg gaan dit daaroor dat jy wil blootstelling hê. Blootstelling by die wedstryde, blootstelling op die veld, blootstelling wherever, met die supporters en al die smeer. En ons as Multishow bring 'n resep. Ons sal dit deel met die supporters, maar die bestuur is reeds bewus van die resep. Hulle weet presies wat ons gaan doen, wat is die strategie en hoe ons gaan help om Hawston terug te sit op die plek waar hy behoort. So dit gaan van môre af begin. OK. Daar is heelwat veranderinge wat kom. Daar is heelwat veranderinge wat kom. Nie almal gaan daarvan hou nie. Maar weet dat ons kom aan boord om Hawston en die gemeenskap te help. En ons gaan dalk 'n paar dingetjies doen wat nie lekker sit met almal nie, maar wees geduldig. Ons bring as Multishow, soos hulle sê, iemand het vir my gesê, ons bring die vibe. Ons wil mense by die stadion hê. Ons wil mense excited hê oor die klub. Ons wil geraas hê, ons wil entertainment hê. Rugby byeenkomste moet 'n entertainment event wees. Want dit is nie net rugby wat gespeel word nie, dis 'n samekoms van die gemeenskap. En jy sal verbaas wees hoeveel mense verlaat die veld, maar dan gaan hy soek hy vir entertainment ander plek, in plaas van bly by die veld. Ons kan hulle daar hou tot 12 uur toe, want hulle gaan in elk geval na ander plekke toe om daar te wees tot 12 uur toe. So kom ons werk aan 'n paar dingetjies, wees geduldig en ek is seker u sal beïndruk wees kom die einde van 2026. Daar is ook natuurlik, is tesame met wat ek vanoggend vir die bestuur gedeel het, 'n toernooi wat ons beplan in die Suid-Kaap. Ja, net so bietjie excitement, Mr. Chair. Daar is 'n toernooi wat ons beplan van verskaplike wedstryde in George, Suid-Kaap, vir die 7de Februarie. So al die die-hard supporters, sit maar so lank daai datumpie in die dagboek en kom saam George toe. Maak maar die bussie vol so lank. En dan gaan ons lekker fees vier en dan gaan ons lekker gesels en samesyn hê in George op daai naweek voordat ons voorberei vir Saldanha, wat ook volgende jaar gaan gebeur. En dan natuurlik kyk ons na die ander wat in plek gaan val. Volgende het ek ook die voorreg gehad, glo dit is julle wil, om op die kop te gaan staan. Wie weet waar is die kop? Lyk vir my niemand weet waar is die kop nie. OK, nou ek was op die kop in die bos. Die voorsitter het my geneem na die kop toe. Maar nou ja, het is so 'n pragtige uitsig van bo af, want jy sien die veld en jy sien die see aan die ander kant van die veld, maar die stadion, die nuwe stadion, bederf het so bietjie. So ek weet nou nie waar gaan die kop nou na toe nie. Gaan die kop nou oorskuif of gaan die kop nou bly waar hy is? Die kop bly die kop. OK. Kop bly die kop. Ek sal maar dan sit op die kop. Laastens wil ek dan nou sê baie dankie aan almal wat hierdie geleentheid moontlik gemaak het. Volgende keer, glo my, sal ek baie van die name ken hier binnekant. Ek is nogal goed as dit by name kom. Vra maar vir die klubs wie ons borg. Mense skrik gewoonlik om te verneem dat ek ken so baie spelers, ek ken so baie supporters by naam. En dit is maar net my interaksie wat ek waardeer van die klub as 'n geheel. Ek is nie een wat net gesels saam met die bestuur nie. My hart lê altyd by die ondersteuners en wat hulle wil hê, Want dit is waar jy as borg excitement create, is eintlik maar van die supporters af. Kom ons sê dit maar nou vir die spelers vandag. Ek hoop die bestuur het ook gehoor. Is eintlik maar die supporters wat die belangrikste is, meneer Smith Chair. Dan daar's natuurlik ook persone wat hierdie geleentheid moontlik gemaak het. Ek sê ook dan op hierdie kans wat ek nou kry, dankie vir Ashley, twee here hier voor, Ashley en Maatjie. Hulle kom al die pad vanaf Wellington met hierdie branding. En hulle, Ashley is in diens van Multishow, maar hy is ook die spanbestuurder. Hy is ook die spanbestuurder van Multishow Young Blues in Wellington. En Multishow Young Blues het 'n pragtige storie. Hulle doen verskriklik goed in gemeenskap om hulle gemeenskappe te uplift. Miskien is hulle nog nie in die top 4 nie, ons is op pad daarheen, maar hulle doen verskriklik baie en ek haal my hoed af vir wat hulle doen in die gemeenskap om hulle te uplift. En dan langs aan Ashley is 'n heer met die naam Mike. En Mikey is die coach of the year van Multishow Young Blues in Wellington. Baie dankie. Hulle het nou nie gedink ek gaan hulle so op die spot sit nie. Maar baie dankie vir hulle teenwoordigheid en vir die banners wat gebring is uit Wellington uit. Hulle gaan later vanaand weer terug as julle vir hulle gaan toelaat. Geluk aan al die spelers wie vanaand gekroon gaan word en beloon gaan word met hierdie sertifikate hiervoor, trofees en dies meer. Ek sê nou al geluk. Ek neem aan ons gaan 'n paar foto's neem later vandag, maar ek gaan nie weer 'n geleentheid kry om dit te sê wat ek nou gaan sê nie. Julle mag dalk hierdie toekennings kry vanaand. Maar my hoop is, my wens is dat julle dit kry en ontvang in nederigheid. Want op 'n einde van die dag gaan jou titel wat jy het, ek staan nou hier soos die chairman gesê het, advokaat, dis eintlik my titel. En as jy nou hierso jou award kry vanaand, dan is jy nou die sportman van die jaar of die backline player van die jaar of wat ook al die award gaan wees. Ek het nou genoem coach of the year. Maar ons moet onthou dat daai titels en daai awards gaan vir absoluut niks tel nie. As jy eendag jou kop neerlê en as jy weer daar wakker skrik nie, dan gaan hy awards vir ons en titels en wat ook al posisies ons het in die samelewing absoluut niks tel nie. Dit gaan net tel of jy die Here ken of geken het. Dis al wat gaan tel. So sonder om te, ek is glad nie 'n pastoor nie. My skoonma wil hê ek moet een word. Sy het gewens vir 'n pastor, maar toe kry sy nou 'n advokaat. Maar ons doen ook maar dieselfde job, Mr. Chair. Maar ja, laat ons maar soos Paulus sê, nê, wat 'n brief skryf aan Timoteus in die tronk. En as ons ook gedink het vandag was warm, en hy tronk was dit seker 20 grade warmer. Wat hy sê vir Timoteus, jou reis wat jy moet hardloop, né? Dis die reis wat ons eintlik moet hardloop in die lewe. En ek wil nou nie 'n dampener plaas op die verrigtinge nie, maar geniet en geniet, maar laat ons onthou dat ons dit met matigheid doen nou en met verantwoordelikheid. En dat ons altyd in gedagte hou dat die pryse van hierdie geleentheid en van ander geleenthede wat ons nog mag bywoon eintlik nie so belangrik is soos die ultimate prize nie. So met dit sluit ek af en ek sê en ek wil erkenning gee en vir die Here sê dankie vir ons besigheid as familie. Familiebesigheid, Multishow is 'n familiebesigheid. Ek, my vrou en my kinders het die besigheid begin vanaf 'n stuk papier en toe besluit ek om die regte te verlaat en om Multishow te groei. Maar ons is hom ewig dankbaar vir dit wat hy ons deurgebring het, dit wat hy ons deur die moeilike waters getrek het, in onmoontlike omstandighede, die dinge moontlik gemaak het vir ons, en dat hy vir ons seën om terug te gee in die gemeenskap en die gemeenskappe in Suid-Afrika deur ons vennootskappe met rugbyklubs waar ons liefde lê en ons graag 'n impak wil maak. So geniet die aand en baie dankie. Thank you, sir. Thank you, sir. Baie dankie, Mr. Goodford. Ek weet nie of julle reg gehoor het nie, maar daar was vanoggend was daar 'n agreement gesluit. Vanoggend, so as ons het nou nie agterna, ons het nie agterna of lank teruggehou die goed nie. Nou wat die wat 'n bietjie ouer is as die normale spelergroep. Daar was 'n stuk op die TV. Die stuk se naam was The Highlander en hulle het gesê there can only be one. Nou die ander se koppe was altyd almal afgekop, gekap. Nou ons het net een lippie. Hy het net een lippie. Houston, die bekendstelling was gemaak. Die bekendstelling was gemaak 6 en 7 Februarie. Dis oormôre. Speel ons sal die 7de die toernooi te Outeniqua Park in George. So kry vir jou reg, kry vir jou reg. Luke, jy moet begin uitsit, laat die manne begin oefen. Ons moet reg wees vir Outeniqua Park die 7de Februarie. En daarmee gee ek oor aan ons twee bekwame manne. Dankie McNeil en Travé. Baie dankie, Mr. Chair. Baie dankie. Baie dankie, Mr. Chair. Baie dankie ook, advokaat Goodford. Travé, advokaat het nou gepraat van die bos en die koppie. Nou, dit hang alles af van watter angle jy af die en wat jy kom maak in die bos. My eerste wedstryd in Bospark was as 'n skoolier onder 11. Ek is nou nog getraumatiseer. Ek sal nooit weer rugby speel in my lewe nie. Die tweede keer toe ek kom advokaat, was het toe ek in die commentary industrie kom. Toe ontvang die man. Toe ontvang die mense my goed. En ek is nou nog lief vir hulle. Die laaste keer toe ek nog daar was, was ek daar as skeidsregter. Ek het gedog ek gaan daar 'n tent moet opsit op die veld. Maar ek het survive. Nee, Mama Staal het mooi na my gekyk. Mama Staal het mooi na my gekyk. So, ek het my mense hierso. En ek het blyplek ook hier. Vra maar vir Bin, dat is die kaptein, ons is neighbors. Waar het kom by blyplek. Hy weet daarvan. Maar dames en here, ons gaan nou kom by die belangrike gedeelte. Hoekom ons eintlik hier is. En dit is om die spelers van Hawston Rugby Football Club te vereer. I thank you, yes. McNeil, die 6de en die 7de is jy besig. Februarie. Apparently het sy vir die mense gesê, ek trou daai naweek. So ek hoor nou by jou, ek trou daai naweek. Ek het so pas 'n e-mail gekry. Ek is ook genooi. Ek gaan hier in. Ek het slaapplek in George ook. So dames en here, kan ons asseblief vir meneer Ford, Enslo Ford en dan vir Tannie Christeline na vore roep asseblief. Kom ons gee hulle 'n lekker hande klap. Ek sing net volle bos en vol vertroue. Dis SDN, ek sê daai Houston is so fiks. Dis jou dag weer, dis jou tyd wen, want dis SDN. Afskoptyd en die klok gaan. Julle skop het en ons vang. Die bal wat dan tot dan rondgaan. Houston se boys doen het oor saam. Lok sy die bal dan is het oorskram. Houston se pak is 'n roodtang. Bam op is dit wat die rol gaan. Pick up en drive laat ons rond staan. Beria moet sy by die tok vang. Van opper gaat sy by die grond val. Pas op vir Peert want hy kom aan. Multimate West is 'n groot plan. Kom ons sit gou net die spoedgolf aan. West op 'n wing is 'n weg staan. Boere kos het net die skop aan. En jy dink ons is op die skop Ek skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. Nog eens weer. Dames en here. Ek sê daai Houston is top. Dames en here, indien daar derde span spelers buite is, kan hulle asseblief inkom En die DJ. en die DJ ook, Ja. want ek wil dans. Ai. Waar is die DJ? McNeil, as jy nou so oor die skare kyk, is daar bekende gesigte wat jy sien. Kyk daar aan die kant. Sien jy daar aan die kant? Ek wil ook net sê vir Blackbird se mense wat vanaand hier is, baie welkom. Een van die dae is Multi-Show show daar by Tesla's daar ook. So julle moet maar watch, né? Kyk, die man. Dames en here, ons gaan begin by die derde span se sertifikate. Die DJ is nog sekerlik op pad. Romeo, Damien, julle moet maar so lank vat. Die eerste sertifikaat gaan aan Aiden May. Volgende is Cohen Bekes. Austin Slabber. Chedwin Abrams. Waar is die? Is hulle nie hier nie? Salden Sias. Ek hoop hy is hier. Bradley Boysen. Oh, Brady Boysen. Wie van die front? As Rikkie van die front. Waar wil sy wees? Hier wil sy wees. Wie laat dit druk? Jy Rikkie laat dit druk. Wie is in die skag? As Visse in die skag. Wie is van die front? As Rikkie van die One more time. Sy, as tyd vir zon, die zon Ja, raak meneer op die Boysen. zon. As tyd vir dans, jy by Hulle gaan jy DJ betaal vanaand hier. Otwin Esau. Kewen Pool. Ah, kom my man. Waar is jou bug? I don't have a bug. Waar is jou bug? But I don't have a bug. Here, hoor jy daar? So maak die man dat die girl is klaar. Geen complain, sy verdwyn. Vergeet van die bug, drink pink champagne. So ruk die ding en het zo met praat. Plas weekends, nie so dale ja. We kunnen saam ons en ons hou van haar. Terrence sê, focus op jouself, baba. Cameron Lee Brown. Dimitri April. Lorenzo Langley. Ah, sy man, ah, sy man. Mos is hulle weer. Mr. Friendly, niemand kan maar die keer. Tina, Suso. Robin Geldenhuys. Nolan Langley. Ah, kom my man. Tina, Suso. Mos is hulle weer. Mr. Friendly, niemand kan maar die keer. Kom nou, wys my hoe lekker sy jou lyfie gooi. As dit sy. Nou kom en wys my hoe sy jou lyfie roer. Joan Drey Kies. JJ Johnson. Kevin Williams. Jared Brown. Ridwan Thompson. Reginald Darius. Jy. Jy. Hoe sy jou lyfie roer. As dit so. Kom nou, wys my hoe lekker sy jou lyfie gooi. Jy, as dit sy. Jy. Nou kom Patrick en Kennedy. wys my hoe sy jou Ah, kom my man. As dit so, jy net sy oor Louis gaan almal saam met Ricky Boy vanaand. Dan met die amma vran, yo, aan die dinge kan nie brand. Amma vran, die dinge kan nie brand. Die gaan Savan Lender. Reginald Darius. Akishle Swart. Brenton Basson. Hier is hy man. Hier is hy man. Ooh. Lig die levels. Lig die levels. Niks lekker nie. Niks lekker. Ai ai. Ai ai. Ai ai. Dis lekker sy. Gaan almal saam met Ricky Boy vanaand. Dan met die amma vran. Master DJ, ons wag vir jou. Nou dis hoe jy jou award moet kom haal man. Almal saam met Ricky Boy vanaand. Kenzo Swarts. Klein Gibson. Ephraim Hen. Diane Brown. Jy, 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 jy. Kom nou Keppie, kom nou Keppie. Kom boetjie, kom boetjie. Hier kom die man weer. Hy was 'n captain help. Hy was 'n captain help. Ja. Christopher Gelderblom. Taylor Isaacs. En dan last but not least, by my kant, Baswa Basson. Die laaste een in die C-span is Denwell Page. He didn't arrive yet. Derde span is klaar. Is hulle seker hulle moet hulle nie meer Het hulle nie 'n ander venue nie so? Volgende dames en here is die tweede span. En ons begin by Asanda Kumani. Winston Hendricks. Marvin Benjamin. Jy. Boeta Mavi. Nou, weet jy wat, weet jy, ek en hy het teen mekaar gespeel. Wie is toe weer alweer? Vra daai man, hy het toe speel ons nog kaalvoete, né? Wie is toe weer alweer? Mikael Kies. Kies. McNolan Spandil. Romanian Rap La Boca. So Boca. Oh, het lyk soos 'n L. BJ Rudolph. Dylan Phillips. Winston Patoors. Robert Andries. Nou, ek het die man nie buite gekry. Ek het hom gevra, hy kan nie glo nie. My vriend. Maar toe is het so. Aviwe Martins. AKA Beef. Whedon Bosman. Neil Coetzee. Die man se arms raak al hoe groter elke jaar, kyk. Salmondro Apple. Hy man het 'n lang naam, ja, vir so 'n klein mannetjie. Enrique Pfeiffer. Wade Louis. Giano Williams. Kevin Peterson. Jacqueline Klaassen. Production. Nicholas Arendse. Joel Adams. Benito Capot. Sakil Cederas. En Dwight Armstrong. Daar was die tweede span. Kombuis. Ek wil net weet, is hier iemand wat halal is? Die kos is ook halal. Nou, ek wil vir julle nou 'n kort storieetjie vertel, man. Maar julle moet eintlik die dinge afsit. Nou, die ou raak smoor verlief op die slamse goose. Nou hy is al die pad daar van die Noord-Kaap. Nou julle weet mos nou aan die Noord-Kaap. Sy kom vir die eerste keer Kaap toe. Nou sien sy die girl met die oorhare wat soos myne lyk. En die lang hare. En hulle het mos sulke ander kalle lippe. Hulle lippe is mos nie dieselfde soos ons nie. So pinkerig. Maar die man is verlief op die girl, man. En hy gaan toe na die huis toe en hy gaan vra toe vir die mense, my oom, ek wil trou saam met jou dogter. En die oom sê vir hom, kyk jy boeta, sy weet mos, as sy wil trou, dan moet sy draai. Hy sê, nee, maar is fyn. Hy sal draai vir haar, van hy is smoor verlief op haar. En hulle vat hom haar na die imam toe. So 'n paar keer het hulle hom haar die routine wat hulle mos nou doen, en na daai, toe sê ou, 'n moslim. Toe sê hy nou Boeta Gamat. En so moet hy mos nou weer sy vrou vat na sy mense toe. En hier gaat hulle op Noord-Kaap toe. Hy moet nie so vir my so kykie, asof sy nou weet wat nog gaan gebeur nie. Yes, like it. En hulle gaan Noord-Kaap toe. Nou die girl, hulle is mos nou slams, man. Verstaan? Hy gaat met die hele familie op. En hulle weet mos hoe travel die moslim mense. Hulle gaan almal hier in. En hulle kom toe daar. En die man sien toe, nee, maar sy pa is klaar besig met 'n spitbraai. Die man braai, ja, spitbraai is aan die gang. En so kom die skoonpa mos nou na, saam met Mohammed, na die spitbraai toe. En die skoonpa sê vir Mohammed, Mohammed, jy weet mos nou, ons is moslim, ons kan nie vark eet nie. En Mohammed het so 2, 3, 3 reisies gemaak. Ah, toe sê hy vir die skoonpa, as jy meer varkie, is nou hoenig. Hy is 'n flou joke nie, maar ja, julle vang het. Sy lag hier, is hy maar so right. Vertel, sy beter ene. Ek kan nie nou meer lag vir die jokie. Want nou is nou al die hoeveelste keer die jaar wat ek die joke hoor. So, ek kan nou al die joke saam vertel. En ek was eers by nie. Dames en here, ek is nou skoon moeg. Ons het gekom by die eerste span. Moet jy nou daar begin? Oké, begin daar. Ons gaan die eerste span doen. Ja, nou sê jy so 'n bietjie iets van die mense ook, as jy hulle, as jy miskien verstaan. Sê jy so 'n bietjie ietsie. Nou die man het groot geraak voor my oë. Hy het groot, ja, hy het groot geraak voor my oë. Ek kan mos nou nie ja, dat hy so sy broer se kos afgevat het en alles en so en so nie. Maar hierdie man is 'n groot naam in die Overberg, in Caledon en in Middleton. Hy is niemand anders as Carl Swarts. Ja, asseblief manne, loop op die blou tapijt. Meneer Rooi. Viberigheid om. Tussen die bos waar het nagaan, aan my getuigies wie in doen het bam bam. Ons vat 5 celebrate met die gangnam. Die blou trui smaak soet, oe jam jam. Ah, ons laat lekker te easy, glo met jy wil nie meet die. Dis uitspelen vat, want die place is good. Die al die fans is geslat en die is weer in hoodie. Houston number 1 is in een en hoodie. Nou, Sy kan maar styf is vir beat op Rangers. Ek wikkel met my bloodline binne my lyf en Houston is die Moet ek nou regtig eers iets sê oor die man voor ek? Nee, jy hoef nie, jy kan maar net. Oké, maar ek het nou klaar. Die man gaan Google. Die man is die eienaar van Houston. Want hulle sê Houston behoort aan die see en die see behoort aan hom. Want hy is niemand anders as die groot vis homself, Edward Visser. Julle sukkel, julle sukkel, julle en die punt ons laat hulle bedou, julle. Vir SWN, mama, lag Vandag ek my stem, mama, want ons gaan wen, mama. Ja, is die plan, mama. Vir SWN, mama, lig ek my stem, mama, want ons gaan wen, mama. Ja, is die plan, mama. Yo, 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 daai Hawston gaan kela. McNeil, nou die man ry elke aand ver as hy moet kom oefen. Is niemand as Jacques Wessels. Dis Hawston forever. Yo, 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 daai Hawston gaan kela. Yo, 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 dis Hawston forever. Maria. Hier gaan sy buite op penals om die champ te wen. En is oom vir jou, ons noem het SWN. Sy hoor die crowd en moer, saam die cameraman, ons skool vinnige move, ons noem het MT. Travet, die man ry ook ver. Ek gaan nou nie sê met wat hy ry nie, maar hy ry ook ver. Maurice Odendaal. Soos 'n pearly duiker, ja, is heeltyd speeltyd. Ons in wat die Hollywood laat jou keelpyp steel kyk. Die eindtelling gaan ons binne die Wat was dit te kasteel. ver vir hom? Hy is spottig. Hy sê dit was te ver vir hom om te kom. Dames en here, Justin de Kokker. Hawston binne my klop Vir is SWN, mama, lig ek my stem, mama, want ons gaan wen, mama. Ja, is die plan, mama. Vir SWN, mama, lig ek my stem, mama, want ons gaan wen, mama. Ja, is die plan, mama. Yo, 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 sy Hawston gaan kela. Yo, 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 sy Hawston forever. Yo, yo. Nou dames en here, hierdie man was gestop een keer deur die brandweer nadat hy 'n 3 gedruk het, want sy voete het vlam gevat. Dis niemand anders as Royston Davids. Sê daar Hawston skrik vir niks. Hey, hey. As jy nie pas. As Hawston nie. As 2019. Ons skrik vir niks. Sê Lyle Gillian. Ek sê hy Hawston skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. Nog SWN, ek sê hy Hawston is nog fiks. Dis jou dag weg, is jou tyd wen. Van Dis 'n bal van Hawston. Ek sê hy Hawston skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. Nog SWN, ek sê hy Hawston is nog fiks. Tino Pretorius. En jou tyd wen van as SWN. Ek sê hy Hawston Daar is Die Jets. Styg op, styg op, Die styg op. Jets. Styg op. Ah, kom hy, ah, kom hy. Jy kry die Daar van gaan voor. ons. Die Jet. Die kuier is anan. Die Hawston se mense is van anan. Die Leighton Berry. Anan, die nagpak was anan. Ja, strate vol, dit lyk na Kaapse klops en die skade braai van hoor hoe sing die chops. Ek sê, groove wat sy van my skree hola hops. Sy dis prit wie in die koele boks. Kuier, kuier, jy kan Jimmy nie keer nie. Moenie laat ry wie jou speakers beskeer nie. Nee man, volk man, 'n bes soos die. Ek soek nie meer. Wil sy met Hawston kom battle? Ken sy die level, ons speel gou van level. Keppie binne daai bol klaar recycle. Hy staan so SWN skuif met die title. Jaden Daar Fisher. word gegrawe, sy kry nou 'n hit as jou trui al gewas op by cleaning is shit. My bril is blou net om die blou te kyk. My watch op Ek nice, sê dit is hy die blou se Hawston tyd. skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. Nog SWN, ek sê hy Hawston is toch fiks. Dis jou dag weer, is jou tyd wen. Van is SWN, ek sê hy Hawston skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. François Geduld. Ek sê hy Hawston is toch fiks. Dis jou dag weer, is jou tyd wen. Van Nou hierdie mannetjie het sy broer ding of twee gewys die jaar. Hy is klein, getrein en hy is jonk. Dylan Isaacs. Hawston se pak is 'n roodtang. Bam op is dit wat die roog gaan. Pick up en drive laat ons rond staan. Beria moet sy by die tolk vang. Van opper gaat sy by die grond val. Pas op vir Pert want hy kom aan. Multimate West is 'n groot plan. Kom ons sit gou net die spoedgolf aan. West op 'n wing is 'n weg staan. Boere kos het net die skop aan. En heel dag kos is op die skop aan. Skrik vir niks. Ek sing uit volle bos en vol vertroue. Nog eers wie in. Ek sê daai Houston is top fiks. Dis heel dag Volgende weg. speler. Dis heel tyd wen. Van is SVN. As ek en die man langs mekaar staan, dan sal hulle dink ons is 'n tweeling, maar ons is glad nie familie nie. Jivan August. Is top fiks. Dis heel dag weg. Dis heel tyd wen. Van is SVN. Woza, sê woelele Houston man woelele, woelele Houston man woelele, sê woelele Houston man woelele. Die ding wat sy doen is sy goed en hoor. Sê woelele Houston man woelele, woelele Houston man woelele. Die ding wat sy doen is sy goed en hoor. Die ding wat sy doen is sy goed en hoor. Maar ek wil Houston wees. Maar ek wil Houston wees. Pa, wie kan vir Houston keer? Sê my pa, wie kan vir Houston keer? Nou as die man bal kry en in 'n rigting in 'n hardloop, McNeil, dan gaan die manne weg soos skuifdiere. Niemand anders as Daniel de Tooy. As ek kyk na die mis op die berge, die wingerde. Ek beloof, ek sal my alles gee. Laaste sertifikaat as 'n man wat baie groot respek het in Houston, in die hele Boland, rugby gemeenskap, 'n speler wat elke klap wil hê moet na hulle span toe kom. Niemand anders as die man homself, Captain Marvelous, Brendan Hunter. Kyk hoe waai die wind, ons is vermaak hoe net in. Noord en oos en suid, Weskaapse rugby is duidelik. 80 minute is te min, kyk wat die Kawers kan bring. Away, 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 away. Kyk hoe waai die wind, ons is vermaak hoe net in. Noord en oos en suid, Weskaapse rugby is duidelik. 80 minute is te min, kyk wat die Kawers kan bring. Away. Het die droom al vir jare om 'n Kawer te wees, om my mense in die Okay, dankie, Captain. Dankie. Ek dink die moment is geset. Ons gaan oor, ons het 'n paar spesiale erkennings. Ons gaan begin by die C-span, Beste voorspeler vir die jaar 2025 vir die C-span, Brady Boyson. As tyd vir dans, jy baby, is jou kans. Waar is jou bug? I don't have a bug. Waar is jou bug? But I don't have a bug. Here, hoor jy daar? So maak die man dat die girl is klaar. Geen complain, sy verdwyn. Vergeet van die bug, drinking champagne. So ruk die ding en het zo met praat. Plas weekends, nie so dale ja. We kunnen saam ons en ons hou van haar. Terrence sê, focus op jouself, baba. Alright, achterspeler, best backline player for the year 2025 goes to Ruwande Thomas. Dink die bus was 'n bietjie laat gewees van vroeër, né? Hulle moet waar sê die man moet nog 'n sertifikaat daarso. Ons is nou by die tweede span. Best forward for the year 2025 B team goes to Enrique Pfeiffer. Enrique hier so nie, ons sal as Enrique nie, ons sal sy Enrique se sertifikaat en sy beker besorg. Die gehoor moet nie hulle eie reëls maak nie, né? Dankie, juffrou. Best backline player 2025 B team, Wade Lewis. Wade kon ongelukkig het nie maak nie, Wade het ander verrigtinge. So ons was skoon vir hom, maar ons sal sy sertifikaat hier so hou. And now we move on to the, ons gaan nou na die A groep. Ek weet nie hoekom gee julle my altyd eers die backline players se dinge is nie. Die backline kan niks doen as die forwards die eerste daar is nie. So gee my die forwards eers, hulle is die mense wat die werk doen asseblief. Alright. Best forward player for the year 2025 A team. Leighton Berry. Lappie. Dankie, dankie. Best backline player for the year 2025. No. Daar was 'n bietjie discussion. Ek moet net die story sê, but at the end, daar's 'n bietjie, dit was geovershadow deur die commitment en die dedication en die loyalty wat hierdie player nie net op die veld toe, maar ook van die veld af getoon het. So best backline player 2025 A team goes to no one else as Habana Ganerans! Royston Davids! Dan het ons het hierdie jaar, net soos verlede jaar, twee Boland spelers opgedis, onder 21. So, ek roep na vore, Iviva Gift Martin! Look at me, I miss her, I'm just stuck. But just let me switch up on your ass, fuck. 'Cause we I can see you a prop. You don't want to shift to the back. You still stay a prop. Nommer 2, Raimian Sabonka. Beide van hierdie spelers was in die Boland onder 21 groep en hulle het hulle baie goed van hulle taak gekwyt. Congratulations guys. options. Yeah, ain't no stopping the ball. She wanna take it off for me in a new Dior. Wanna touch it, wanna grab it, wanna lick it, wanna ride it. I get so infatuated and erotic with you. Take a shot, we intoxicated. Taste so sweet, lick the rapper, baby. She never was a freak and she said you made me forever, forever, ever. Juicy baby. Freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror on the ceiling. You're in DJ Yellow, your favorite DJ. Okay, dan het ons 'n category. Dan het ons 'n category hierso for the upcoming player of the year 2025. Die jaar gaan hierdie erkenning en toekenning niemand anders as Raimion Sabonka. Kom ons sit ons hande by mekaar. Oh yeah, at last. Ons volgende beker wat ons wil oorhandig. Back to back league champions, third team, captain Dwayne Brown. Man has back to back, back to back. Show them how it's done, back to back. Woo! Right, ons is amper daar, ons is amper daar. Die kos is lankal klaar, die mense is gereed om weer op te dis. Volgende. Player of the Year 2025. Niemand anders as Leighton Becker Perry. Love. Becker, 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 Becker. Therapy Production. Amper daar, nog twee het ons om te gaan, nog twee het ons om te gaan. Amper daar, groot ene, yes. Dis 'n grote nog, dis 'n grote. Grote nou hierdie. Volgende een groot toekenning. Sportman van die jaar 2025. Het hy gery? Het hy nie gery nie? Bly hy hier? Kom hy van waar? Kom hy van naby? Kom hy van ver? Wie sal het wees? Travé, nee. Chuck Wessels! Sportman van die jaar. Hierdie man kom reën, storm, sonskyn. Hy het nie twee keer gedink om te ry oefenveld toe nie. Wel verdiende toekenning. Laaste ene voor ons gaan eet, laaste ene voor ons. Chuck Wessels, daar sy mense, daar sy sportman van die jaar 2025. Nog ene, nog ene, nog ene. Oké, final erkenning het ons. Travé, sal jy voorreg doen, kan ek vir Travé vra om nader te kom, om hierdie oorhandiging te doen. Die kokkie, Kloestiek, referee of the year, goes to McNeil Hendricks. Waar is die ref? Waar is die ref? Jy! Dankie. Kom ons sit ons hande by mekaar. Kom ons sit ons hande by mekaar. Kom ons sit ons hande by mekaar. Die blou trui smaak soet, oe jam jam. Ons laat lekker te easy, glo met jy wil nie meet. Daar is jou pret. Wat van die place is good, die al die fans is geslat en die SWN hoodie. Houston number 1 is in een en hoodie. Sy kan maar styf is vir Dames en here, baie dankie. Ja, baie belangrik, ons moet hom die pret gee vir die koevertjie wat oorhandig word. As hy nou oop is, daar kan hy nou 'n bietjie matchfixing. So McNeil moet die koevertjie glue en toeplak vir die jaar 2026. Dames en here, met dit gaan ek aan hierdie span oorgee. Ek wil net daarso vir die Angelo, ek dink voor ons, het jy notification ontvang? Het jy notification ontvang? Net 'n final voor ons gaan eet. Het jy die notification? Jy moet kom Angelo. Hoor net gou daarby. Het jy hom? Het jy hom? So na Angelo gaan ons oorgee aan hierdie manne en dan gaan ons vra dat die hooftafels voor net eerste agter sal skep en dan daarvan kan ons hom tafel vir tafel vat asseblief. Baie dankie. As jy nog happy? As jy nog hier? Skrik vir wie? Skrik vir wie? Skrik vir wie? Om die gym te win, en is oom vir jou, ons noem het SWN. Sy hoor die crowd en moer, saam die cameraman, ons kolle vinnig en move, ons noem het MTN. Almal is reg wat zol, ons maak een lekker hier buite, 'n tik in 'n mol, die hele dik in die face. As ons connect met die bol, begin 'n step met die bol, eindig die beks met die bol, soos 'n pearl die duike, ja, is heeltyd speeltyd. Ons in wat die haloop, laat jou keelpyp steel kyk. Die eindtelling gaan ons binne die kasteel kyk. Vir Rangers gaan ons binne in die see gooi. Ja, nee, want is top 12, maar dan gaan weer op saal, rugby op 'n topskaal, vir eens aan die bos is klaar, binne in die top 12, gaan ons hulle stop, dan gaan ons vir die top, Houston binne my klop. Vir SWN, lig ek my stem. Guys, net so voor julle gaan, hou vas, hou vas, hou vas, hou vas. Almal wat individual awards ontvang het, Becker, Leighton Berry, Leighton Berry, Leighton Berry. Hou vas daar. Ons is amper klaar. Ons is amper klaar. Kan ons net gou, vat gou net die seats. Vat gou die seats. Om die jaar moontlik te gemaak het, soos ek begin het, was daar baie mense wat stakeholders was en wat contributions gemaak het. Ongelukkig gaan ek nie almal se name kan noem nie, want die lys gaan lank word. Maar mense wat uitgestaan het, eerstens is die street committee. Hulle was onder leiding van Mr. Linfred Manuel, Markie Jacobs, Harry Johnson, een van die groot geeste van Houston Rugby Club, oom Lion. Hy man is nog nie vanaand nie, ek het hulle geskakel, die man is in die Kaap gewees. So ek wil graag hê vir die street committee, ons skool, hulle die street committee, hulle het hulle gekry op die hoek van Kerkstraat en George Viljoen. Kom ons sit ons hande by mekaar vir die street committee. Hulle het oneindiglik hard gewerk. Dan terselfdertyd wil ek sê, baie dankie vir Fin Global wat vir die 2 jaar saam met ons gepartner het, saam met ons gejourney het. Het was nie aldag maklik nie. Hulle het gekom, hulle het in hierdie gemeenskap Honderde worsrolletjies en muffins, ek dink is cupcakes, het hulle kom uitdeel. Ons gaan maar sommer vir Tino die boodskap gee. Tino gee die boodskap, ha. Sê vir daai mense, ons beursies is groter die 2026. Ons beursies is groter. Ons het nou daai sakkies wat langs die kant hang. Ons sit hom hier in die sakkie. Hulle kan die fondse stuur. Ons weet wat om aan te maak. En ons vra dat jy vir hulle sê, ons waardeer hulle. Baie dankie van Global. Sit ons hande by mekaar van Global. Dan, hier is 'n hele paar local legends wat ons, ek gaan hierdie dame se naam noem, want ons het sommer op 99 na haar toe gegaan. Kayla Swarts. Ek dink hierdie jaar het sy vir ons in baie tight corners, het Kayla vir ons uitgehelp. Kom ons sit ons hande by mekaar vir Kayla Swarts en haar team. Thank you very much. Meneer Nicolen Karelse sal daar die e-pos oordra daarso. Baie dankie meneer Karelse. Dan wil ek ook vir die ouens sê, daar, ons noem vir hulle almal my friend. Nou, almal my friend se mense daar op die hoek by Dion se winkel. Big Boss, Ali soos ons hom ken. Baie dankie vir Ali. Ons maak aan hierdie kant maak ons slapchips en dan loop ons soort op die aardappels, dan loop ons oor die pad en ons kry dit daar. Kom ons sê vir hulle ook baie dankie wat saam met ons gejourney het. Terselfdertyd, laaste maar nie die minste nie, wil ek vra elkeen wat 'n individual beker gekry het. Jacques Wessels, Lieten, elke ou wat 'n beker gekry het, die captain van die derde span. Almal daai bekers, almal van julle kom staan vir ons hier by die poste, want ons wil vir Multi so baie dankie sê wat die journey saam met ons gaan begin. 2026 gaan nie so klein wees nie. Ek dink die deputy is weg. Ek wil eintlik die muur uitbreek. Maar ons gaan baie groter gaan, Mr. Denton. 2026 baie groter, baie meer bekers, want die top 12 beker gaan eers hier pos. Kom ons sit ons hande by mekaar vir Multi so. Thank you very much. Running back and forth in my head, trying to figure out how could I let a girl go so perfect. That you know what I'm talking about. And I've been thinking about what you said, screaming how you want me out. And then I turn around and look at your pics, and all I think about is the way we used to kiss. It's the way you held my hand. It's the way we used to dance, how we showed romance. Give me one more chance. Was it all my fault? Sorry for the pain I caused. With no love involved, do I cross your mind at all? With all the love I gave, that made me feel this way. At any time of the day, do I cross your mind at all? It's a shame that we can't at least talk about our problems. My heart's broken and my body is starving for your love, and I need you in my life, girl. For your touch, and all I think about is the way we used to miss kissing, baby. It's the way you held my hand. It's the way we used to dance, how we showed romance. Give me one more chance. Was it all my fault? Sorry for the pain I caused. No love involved. Do I cross your mind at all? With all the love I gave, that made me feel this way. At any time of the day, do I cross your mind at all? Wait, girl, you hear your conscience calling, calling. Oh, wait, girl, come back to me. Need you here, baby. Hey, girl, baby, I want you to stay around. fault. But sometimes things happen this way, and you just can't explain them at all. Baby, let us go. Maybe the time wasn't right, now the stars are aligned, me, I'm on. Baby, don't try to tell me that you just wanna be friends. When I see you cussing and fighting and wasting time with him, just come with me and I'll show you how it's supposed to be. You and me, can't you see? Baby, come on. I want you, baby, can we bring it back to the way it was before? Baby, I miss you. Tell me, can we bring it back to the way that it was before? I'm on the outside looking in, and even though I'm just a friend, I can't sit back and just pretend. I just don't see you with him. Baby, he don't deserve your love. You should give him up. You can do so much better with me. Baby, don't try to tell me that you just wanna be friends. When I see you cussing and fighting and wasting time with him, baby, come with me and I'll show you how it's supposed to be. You and me, can't you see? Baby, come on. Hey, hey. Can we bring it back? Can we bring it back? The way it was before. Can we bring it back to the way that it was before? You, baby, can we bring it back to the way it was before? Baby, I miss you. Baby, I miss you. To the way that it was before. Baby, let's give this one more try. I'll make you the centerpiece of my life. I won't let you go. Want you to know I'm nothing without you. Baby, let's just bring it back. Oh, baby. Tell me why you're running, girl, it's so absurd. Saying we ain't more than friends, 'cause to me it's so confusing. Would you wanna play around and settle down? Baby, this just makes no sense. How you always keep me guessing, 'cause it's true. I wanna be with you. What am I gonna do? Oh, you're my sexy girl, you're my only world. Why you go and break my heart? With a love like that, no turning back, no. Sexy girl, you're my only world. Why you go and break my heart? With a love like that, no turning back, no. Still I keep holding on to what's gone, hoping like a fool would do, that you say the game is over.